Baie welkom bij die Mosaïek Oordenkings. Ons gesels verder oor hoe om Jesus opnieuw te ontmoet. Ek denk in die week aan die geboorte van Jesus wat gewoonlik net aan Kersfees gekoppel word. En ek kan amper nie glo, ek het so paar dae terug al Kersversierings in die winkel gesien nie. Maar Jesus se buite-egtelike verwekking en geboorte in 'n eenvoudige stal was meer as 'n gebeurtenis. Dit was 'n oorgang, 'n merker van 'n nuwe tyd. Frederik Buechner, skrywer, digter en presbyteriaanse bedienaar, stel dit so goed. It is impossible to conceive how different things would have turned out if that birth had not happened whenever, wherever, however it did for millions of people who have lived since. The birth of Jesus made possible not just a new way of understanding life, but a new way of living it. It is a truth that for 20 centuries, there have been untold numbers of men and women who, in untold number of ways, have been so grasped by the child who was born, so caught up in the message he taught and the life he lived, that they have found themselves profoundly changed by their relationship with him. Daar is niks liekraak aan Jesus se verhaal nie. Niks per ongeluk of toevallig nie. Dit is hoe God beplan het dat dit moet gebeur om vir duisende jare vir mense hoop te bring en te inspireer om anders te dink. Om vir miljoene mense 'n nuwe manier van lewe te leer en uit te nooi na die tipe verhouding met God wat nooit voorheen ingedink kon word nie en wat ook nog nooit weer herhaal is in die hele geskiedenis nie. Alles was beplan en reg volgens God se wil. Toch is daar 'n paar vrae wat ek sou wou vra rondom die omstandighede wat hy gekies het. Ek het al dikwels byvoorbeeld gewonder hoekom hy 'n baie jong, waarskynlik tussen 14 en 16 jaar oud, ongetroude meisie as aardse mamma gekies het. Vooral omdat ek weet hoe uitdagend dit kan wees om 'n ouer te wees. Toch kies God dit. Vir my is dit 'n sekere bewys dat Jesus nie op die menslike manier verwek is nie. Sy bevrugting was bonatuurlik. Hy is ondebatteerbaar kind van God, gebore deur 'n maagd. Die eerste oomblikke van sy aardse bestaan was al 'n wonderwerk. Subtiel, sonder oproer, maar ongelooflik. Maar sy aardse begin vertel my ook iets van sy ontlediging. Dit is asof hy laag vir laag sy goddelikheid uittrek, soos kosbare kledingstukke en dit intentioneel een kant neerlê. Elke laag laat hom meer ontbloot, meer kwesbaar, meer oop vir vernedering en swaar kry, vir lastering en seer kry. Hy weet dit en hy kies dit. Lees saam met my. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. As ek nou 'n plek heen gaan, wat ek weet van my opoffering of ongemak gaan vra, dan probeer ek steeds die mees gemaklike, veilige opsie tot my beskikking kies. Jesus het nie. Nie een keer het hy gesê, nee, net nie dit, of nee, dit is nou bietjie te erg nie. Hy word nie mens op die gemaklikste manier nie. Hy vat van die begin af die moeilike, die kontroversiële, die omgekeerde voluit aan. Laag vir laag tot hy arm, eenvoudig, weerloos mens word. Gebore in die arms van ouers sonder ervaring, aansien of 'n plan vir die toekoms. En hierdie Jesus wat homself prysgee vir ons, leer ons om as mense nog 'n dimensie van godsdiens, van die lewe, van saam met hom wees, te verken en te beleef. Maria leer dat 'n persoonlike ontmoeting met God moontlik is, selfs vir haar jong meisie. Sy is nie die hoof van enigiets nie, maar sy is belangrik in God se oë. Sy leer om God raak te sien in die alledaagse, in 'n swangerskap, in die ontferming van 'n familielid, die opdaag van haar toekomstige man, in die grootword van haar kind, in die waarwording van God se woorde en beloftes wat sy oordink en in haar hart bære, in die betydsvlug na Egipte. Hierdie God is oral, nie net in die tempel nie,
Nie eers as sy al die nodige offers gebring het nie. Nie net by die priesters en die skrifgeleerdes nie. Hierdie God ontmoet haar ook in die doodgewone, alledaagse, selfs morsige lewe. Elisabeth leer dat God haar altyd nog kan verras. Nooit kan mens hom totaal en al verstaan, voorspel wat hy gaan doen of weet hoe hy jou gaan sien nie. Josef leer dat hy soms dieper moet kyk om raak te sien waarmee God regtig besig is. Soms moet mens vertrou, selfs wanneer al die feite rondom 'n mens jou aanraai om op te gee en weg te draai. Soms werk God juis wanneer dit voel asof jou wêreld ineenstort. Die skaapwagters leer dat niemand onbelangrik is nie. Hulle leer dat hulle selfs vuil en stofferig welkom is by die koning se voete. Hulle leer dat God anders kyk as wat mense kyk. Die wyse manne leer dat God te vind is in plekke wat jy regtig nie verwag nie. Hulle leer dat kennis en geleerdheid nie teen godsdienst staan nie, maar 'n gawe is wat God kan gebruik om jou nog nader aan hom te bring. Herodes leer dat hy nie opgewasse is om teen God op te tree nie. Simeon en Anna leer dat geduld en wag die moeite werd is. Hulle leer dat God getrou is en sy beloftes hou, nooit te laat nie. Wat leer hierdie Jesus wat elke stuk van sy goddelikheid uittrek om mens te word vir jou? Ek wens ek kon raai, maar ons elkeen se pad met God is so uniek en dinamies. Ontmoet hom vandag as buiteegtelike, gebore in chaos. Ek glo jy sal hierdie Jesus beter wil leer ken. Kom ons bid saam. Here, maak ons harte oop om bewus te raak van al die maniere waarop U Uself aan ons openbaar, sodat ons soos Maria U in alledaagse lewe wonderwerke raak sien. Soos Elisabeth verras is oor hoe U werk, soos Josef dieper kyk om U plan raak te sien. Here, U opoffering sê vir ons soveel van U liefde vir ons. Help ons om dit raak te sien en werklik te beleef. Amen.